Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie dat ek met julle 'n woord kan deel vir vandag. Nou, ek dink meeste van ons, okay, uitsluitend my nou, het kinders of het te doen met kinders. Dit is nou ek. Maar het nou wel dalk nie jou eie kinders nie, maar tog, jy het te doen met kinders. Nou, het jy al opgemerk, hoe is dit as jy vir 'n kind gaan sê, daar is 'n presentjie vir jou of iets goeds gaan gebeur of iets groots gaan gebeur, daai verwagting in hulle oë, daai opgewondenheid in hulle stemme. En het julle al die gebede gehoor van kinders? Dit is so opreg. Dit is so kosbaar en so onskuldig. Nou, ek dink dit is hoekom Jesus in Markus 10 vers 15, as ook in Matteus 18, wat Jesus sê, voorwaar ek sê vir julle, die wat die koninkryk nie soos 'n kindjie hanteer of binnegaan nie, hulle sal nie die hemel sien nie. Nou, dit is vir my so 'n mooi illustrasie hierdie, want die verwagting wat 'n kind het, die opgewondenheid, spreek boekdele. En dis hoekom Jesus wil hê, maar ons moet ook so wees, wanneer dit kom by ons geloof, wanneer dit kom by ons gebedslewe, wanneer dit kom om by die koninkryk in te wil gaan. Dat jy moet daai opgewondenheid hê, jy moet daai verwagting hê, soos 'n kindjie. En dis hoekom Jesus hierso sê, die wat nie die koninkryk wil binnegaan soos 'n kindjie nie, hulle sal nie die koninkryk binnegaan nie. Harde woorde, né? Maar dit is 'n feit. Want dit help nie, ons wil die koninkryk binnegaan met 'n lang lip of met 'n, as ek dit nou so mag stel, 'n stak-up houding nie. Dit gaan nie werk nie. En dis hoekom Jesus vir ons hierso duidelik sê, dat betree die koninkryk soos 'n kindjie. Nou, ek wil graag vandag vir jou 'n bietjie net bemoedig. Kyk weer 'n bietjie as jy met 'n kind of met jou eie kinders te doen het. En kyk net, hoe is hulle hartjies as dit kom by hulle gebede of wanneer hulle opgewonde raak oor iets. En ek kan selfs daarvan getuig. Ek het nou al hierdie afgelope tyd, het ek besef dat wanneer ek kerk bywoon, ek het daai verwagting van wat 'n wonderlike worship liedjie gaan ons nou sing. En ek is in verwagting oor wat gaan die woord bring. En dit is hoe ons moet wees, my boetie en sissa. Daai verwagting van dit wat God kan doen, dit wat God wil doen. Kom ons wees soos kindertjies en kyk hoe ons lewe drasties gaan draai. Net om soos kindertjies daai verwagting te hê en daai opgewondenheid. En natuurlik daai ou onskuldige gebedjie. 'n Gebedjie wat vir ons dalk so eenvoudig lyk, maar uit hulle hartjies is dit so opreg en is dit iets wat so belangrik is vir hulle. En God sien dit. Vader, ek sê vir U baie, baie dankie vir hierdie mooi voorbeeld van hoe kinders is, wanneer dit kom by iets wat moois gaan gebeur of iets wat 'n verwagting skep. Vader, mag ons hierdie voorbeeld najaag. Mag ons ook soos kindertjies wees, Vader, wanneer dit kom by die koninkryk en ook by die werke van God en natuurlik by die God van die werke. Asseblief, Here, in Jesus naam is dit my gebed. Amen en amen.